Hoe gaan dit met die Suffolks? Vandag is nou julle nasionale veiling. Is sake in orde? Johan, ja, nee, die sake is in orde. Dit gaan baie goed met die Suffolks. Ons groei baie goed in getalle. Ek dink ons was altyd 'n klein ras, seker nog relatief klein, maar ons is 39 lede en ons het hier amper 6000 diere wat geregistreer is. En soos jy op die veiling ook kan sien, hier is regtig 'n baie goeie aanbod van hoë kwaliteit skape vandag. En hoe is die belangstelling van nuwe teelers? Ja, die nuwe teelers dis maar ek dink die voedingsbron of die koopkrag van 'n nasionale veiling is baie keer nuwe teelers wat kom stoetramme soek of kuddevaders soek. En hier is heelwat nuwe teelers wat ons sien, so ons vertrou dat hulle vandag ook 'n groot bydrae tot die veiling sal maak. Ja. Hoe het Suffolk veilings tot dusver verloop van jaar? Ek neem aan daar was 'n paar produksieveilings al. Ja, daar was 'n paar produksieveilings vir die jaar al. Dit het eintlik al in Januarie begin. En dan ons het so 10 veilings vir die jaar saam met die nasionale veiling. Ja, en sover baie goed. Veral ooe bly steeds baie hoog in aanvraag. Met baie mooi vermiddeling op die ooe oor al die veilings. R10,000, dames en heren, is allemaal klaar op 10,000. Asking 11, ladies and gentlemen, 11,000. 11,000, dames en heren, wat zeggen? 11,000. Going to sell at 10, ladies and gentlemen, going once, going twice. All out and all done. At 10,000, let 14 now 50, at 15 now 16 now 60, at 16 now 10 now 60, at 16 now 17, at 17 now 17, asking 17, at 17,000 around the dames here, what's no, let's go 17, ladies and gentlemen, 17,000, at 17 now, ladies and gentlemen, asking 17, 17,000 around the dames here, I'm up there, of 16,000 around dames here, going once, going twice, all out, and all done. I should go down some bye donkeys. 30,000. At 30, make it 32. Let's go 32 now. We're asking 32. Let's go 32, ladies and gentlemen. At 32 now, 32,000. At 32,000 dames hier asking 32. 30,000 dames hier op mijn rechterkant. Dus jullie allemaal klaar op 30,000. Going once, ladies and gentlemen. Going twice. All out. Then all done. 30. Let's go 30 now at 32. Let's go 32 now. It's here over 20. At 32 now at 35. Let's go 35, 35, 38 now. 38 deze rand wat say 38,000 over 38, make it 40. At 40 now at 40, 40 now at 42, now at 42. Let's go 42 now at 42, make it 45. 45 now 48. Back at you at 48 now at 48, 50. At 50 now at 50, 52. Let's go 52 what's here at 52,000 dames here, make it 55. 55,000 rand dames here. At 55 make it 58 now. 58,000 make it 60. At 60 now make it a 60 now at a 60. Let's go 65 now at 65, 70. Let's go 70 now at 70,000. At 70 now make it 75. Let's go 75, ladies and gentlemen, asking 75. 75,000 rand dames en heren, wat sê laat, 75,000. 70,000 dames en heren vir die eerste keer. 70,000 rand dames en heren vir die tweede keer. Third and last time, ladies and gentlemen, all out and done. And sold.